Hallo, welkom terug by ons kanaal en as jy vandag hier is vir die eerste keer, welkom aan jou ook. Ek's bly jy die kanaal ontdek. Vandag wil ek met jou gesels oor iets wat my al vir jare bybly. 'n Paar jaar gelede het ek 'n dokumentêr op die History Channel op DStv gekyk oor die swart dood. Daardie vreeslike plaag wat in die 1300s miljoene mense oor die wêreld heen laat sterf het. Volgens die program het sowat 75 miljoen mense dood gegaan. Wat vir my interessant was, is hoe die gewone mense in daardie tyd gedink het. Hulle was baie godsdienstig. Hulle hele lewe het om God gedraai. Alles wat gebeur het, goed of sleg, het hulle gesien as iets wat van God afgekom het. Dit was nie vreemd vir hulle om elke dag kerk toe te gaan nie. Dit was net deel van hulle daaglikse lewe. Toe die plaag uitbreek, het baie mense geglo dit is God wat hulle straf vir hulle sondes. Hulle het gesê hulle verdien dit, want mense het begin leef soos hulle wil, en hulle self oorgegee aan immoraliteit, drank en allerlei sondes. Aan die ander kant was daar ook mense wat bietjie van wetenskap afgeweet het. Hulle het weer gesê, daar was 'n giftige mis wat die siekte veroorsaak het. Vandag weet ons natuurlik, dis bakterieë wat dit veroorsaak het, en ons het foto's en name vir alles. Maar nou ek die dokumentêr gekyk het iets my getref. Ons weet vandag baie meer as die mense van daardie tyd. Ons het soveel kennis en tegnologie, en dit maak die lewe met tye makliker en ook baie interessanter. Maar al hierdie slim goed kan ook maak dat ons die Here uit ons lewens begin uitskuif. Omdat ons vir alles 'n logiese rede het, is dit maklik om te dink ons het hom nie nodig nie. Ons glo al minder, en ons dwaal al verder van hom af weg. En tog kan ons iets leer by daardie mense van lank terug. Hulle het geweet, alles draai om God. Hulle het hom in elke deel van hulle lewe ingenooi. En ek wonder, hoeveel van ons wat sê ons is Christene, leef regtig so? Hoeveel van ons maak tyd vir 'n daaglikse stilte tyd met die Here? Hoeveel bid net wanneer daar 'n krisis is? Hoeveel van ons bou ons lewens op Jesus en nie net op 'n vinnige gebed of 'n kerkdiens op 'n Sondag nie? 1 Korintiërs 3 vers 11 sê, want niemand kan 'n ander fondament lê as wat reeds gelê is nie. Dit is Jesus Christus. En Jesus self sê in Johannes 15 vers 5, ek is die druiwestok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra baie vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. So ek vra vandag vir jou en vir myself, is Jesus regtig die middelpunt van my bestaan? Bou ek my lewe elke dag op hom, of draai my lewe maar net om my eie planne? My gebed vir elkeen van ons is, dat ons harte weer draai na die Here toe, dat ons dit nie net met ons woorde doen nie, maar met ons hele lewe. As hierdie boodskap vandag vir jou iets beteken het, deel dit dan met iemand anders. Gee dit ook 'n thumbs up hieronder en teken in op ons kanaal vir meer wenke en boodskappe. Baie seën vir jou en mag jy leef met Jesus as die fondament en middelpunt van alles in jou lewe.